tragedy is that moment where the hero comes face to face with his true identity. Aristotle. When shall we three meet again? In thunder, lightning, or in rain? Where the place? Upon the heath, there to meet with my bay. Fair is foul, foul is fair. However through the fog and filthy air. Lieve dagboek, Macbeth is ons voorgeskrewe boek vir Engels. En ja, ek weet, dis nou as jy eerste dag, relax Anja. Deur nie te relax is ook nummer 1 op die top 10 is. Dis ook onderhof meisie van akademie is. Wel, nou nie hoof meisie nie. Daai posisie is gereserveer vir Darling Monique Kotze. Sy is mooi en populair met boobs en boude en doen die 200 meter hekkies in 'n minuut. Whatever. Maar dis fyn, want ek gaan medies swaand en eendag my eie praktyk in Stockholm oopmaak. En sy gaan die 200 meter hekkies in 'n minuut doen, of whatever. Dis hoekom hierdie jaar so belangrik is. Dis hoekom alles tot in die fynste detail beplan is. Want ek moet my toekoms verseker. Daar is die nuwe ouwtjie in my klas. Hy kom van een of ander plattelandse plek. Hy is hot. En ek sê dit nie sommer nie, vooral nie van die Neanderthals in my graad nie. Sy naam is Gareth Smith. En hy het my vandag gevra of ek weet waar die geografie klas is. Wat, ma? O, ek lees Macbeth. Dis ons voorgeskrewe boek vir Engels. Dis fyn. Ek bedoel, die eerste scene is nogal intens, maar as Shakespeare sê die hele ding gaan intens wees. Ma, ek weet dis die eerste dag, nie ma ook nie. Oh, ek het vriende, ek hou net nie van kuier nie. Ek wil regtig nie weer hoor hoe matriek ma se party jaar was nie. Miskien as ma minder geparty het en meer opgelid het in LO, sou ek dalk beplant gewees het. Sorry, ma weet ek het nie so bedoel nie. Regeer alweer. Ek het nog 2 sins om te lees. Roep my as aandete reg is. Die tragiese held. Die eerste element in 'n Shakespeareaanse tragedie. Geliefd en kragtig aan die begin van die toneelstuk. Die tipiese held. Maar uiteindelik gaan hy ten gronde. Gesentreer rondom matriek afskeid. Dis weer die toeie van matriek. Hoekom gee ons nou al om? Ek soek 'n prinsesstelrok en rooi. 'n prinsesstelrok en rooi, so oorspronklik. En ek wil my hare gekrul hê. Gekrulde hare, 'n rooi rok. Fantasties. Op die een hand wat jy kastig wil uitstaan, kies jy om te lyk soos elke tweede Facebook post van meisies wat matriek afskeid toe gaan. Ag, en as ek nog een skakering van rooi moet hoor. Myne gaan burgundy wees. O, myne gaan ek weer wynrooi wees. Myne gaan ek weer helemaal altyd wees. Myne gaan cranberry rooi wees. My moe, daar is baie klere. Kies een. Daar is ook nog baie tyd om te worry oor skoene en dates en whatever. Wel, nie vir my nie, want ek glo nie in tyd mors nie. Maar genoeg tyd vir mense wat meer omgee oor een aan se foto's as die res van hulle lewe. Liewe dagboek, vandag het die eerste ou sy meisie matriek afskeid toe gevra. Oor die interkom natuurlik, want ware liefde is slegs ware liefde as dit voor almal verklaar word. Ag, weet almal wel op want daar tot 6. Gareth is in my Engelse klas. Hy het vandag nogal iets slims gesê. Oor Macbeth en die hekse en... Never mind, dit gaan te lank wat om te verduidelik. Punt is,
Gareth is slim ook. Nog een tik voor hem. Dat ik hem voor iets aftik, nie. Ik kan maar net van lijstjes maken en goed aftik. Wat ek seker het, maar eintlik nogal baie kyk, is daar altyd 'n plan. 'N plan om 'n date te kry, om 'n meisie of ou te vang, of enige ander stupid doel wat jy jou stel. Ek het ook altyd 'n plan. Met my hele lewe nog. Studieroosters, kalenders, ekstra klasse, buitemuurs. Alles goed wat ek gebruik om my plan op dreef te hou. Om te kry wat ek wil hê. Dit werk nogal goed vir my sover. Toe laat het my dik. Ek het die perfecte matriekjaar beplan. Maar miskien sal het nog meer perfect wees as ek sommer die hotste ou in die school matriek afskei toe kan gaan. Net om vir allemaal te bewys, ek sien net een stuive boring plugin. Dat ek ook seksappeal het, omdat die ou van my kan hou. Imagine, hoe gaan allemaal sy monde oophang as ek so met Gareth Smith opdaag by die matriek afskeid. As ek al een ding in my lewe geleer het, is dit dat ek enig iets kan kry wat ek wil hê, as ek net hard genoeg daarvoor werk. En hoekom sal die geselfde nie vir Gareth geld nie? Daar's honderde websites en artikels wat flirting letterlik analyseer en jou stap vir stap kan verduidelik hoe om 'n ou te seduce. Al wat nodig is intense navorsing en studiewerk. En dit het ek al tot een kunst verfijn. So stap 1 is dat hy actually moet weet wie ek is. Ek bedoel, hy weet wie ek is, obviously, soos my naam. Maar ek het meer die idee dat ek myself voorstel. En dan sê hy soos... Natuurlijk weet ek wie jy is, Anya. En dan act ek so humble. Hy is nogal oplettend. Gareth? Nee, ek sal eers sy naam verkeerd kry om sy confidence bietjie te shake. Dis wat die Cosmo sê. Sê net glo op het. Ek sal hom Gavin noem. Gavin. Ne? Speel met jou hare en staan naby aan hom. Volgens BuzzFeed. Google vir sy grappies, maar nie te veel dat hy so sy eksotiese papegaai klink nie. Volgens 17. Vra oor sy persoonlike lewe om te wys jy stel belang. Volgens Oprah Magazine. Sien selfs Oprah dating tips. Maar voor ek al hierdie staf kan toets, moet ek eers face-to-face met Gareth kom. Behalwe vir die deel waar ons mekaar ontmoet, het ek nog baie kontaktyd nodig. Het kan nogal tricky wees, ons het net Engels in register saam. Maar nie onmoontlik nie. Ek moet hom net nou en dan raakloop. Ek het dalk iets wat my daarmee kan help. Dalk. Gister toe ek by die registerklas uitloop, toe sien ek iemand het hulle rooster op hulle tafel vergeet. Ek het gevat sonder om te dink. Ek het gedink, ek wou dit teruggee vir wie ook al stupid genoeg was om dit te verloor. Toe sien ek die naam op die bokant. Gareth Smith. Ek wou dit teruggee. Regtig, maar ek is nog nie opgeswaad met al die flirting goed nie. En ons eerste ontmoeting is veronderstel om super smooth te wees en ek is nog nie reg daarvoor nie. So, ek sal dit van teruggee as ek reg is. Dis asof ek hom gaan flip en nog te volg nie. Dit kan my net help in die meantime. Om te observeer. Ja, dit klink creepy. Ek bedoel nie observeer nie, meer soos doppel. Dit klink nog erger. Ek wil net weet waar hy is, so dat ek hom bietjie beter kan leer ken. Van afstand. Ek gaan hom nie stalk nie. Wel, amper. Net tot ek opgeswat is met flirting en dating en alles.
So. Macbeth contextual questions. Question one. Do you believe in the concept of fate? Marklock. No. People make their own destiny. Their fate is the sum of all the choices they've made in their lives. Question two. Sum up each scene in Macbeth in a paragraph of no less than 8 lines. Ugh, meow. Forget that for a second. En dis wat ek gaan doen. Liewe dagboek. Eerste rede hoekom ek 'n dagboek het, is om my gedagtes te orden. Maar deesdae is my gedagtes al over the place. Die kerstplan is moeiliker as wat ek gedink het. Maar ek moet net alles neerskryf. Sal dit meer sin maak? Bubble, bubble, toil and trouble. Stap 1, eerste kontak. Nie gegaan heeltemal soos ek wou hê nie, maar ek het close genoeg. Ek was confident, maar nie meer donderend nie. Net my hare gespeel, nie te breed gesmaal nie. Dit het nie gevoel nie, maar whatever. Stap 1 is gedoen. Stap 2, amper vriende. Nie vriende nie, net vriendelik. Ons moet vriende wees, die friendzone is 'n freaking dooie, swart pit. Ons chat op WhatsApp, maar hy is baie besig met atletiek. So dink hy sien dood. Fire burn and cauldron bubble. Round about the cauldron go, in the poison entrails throw. En dan uiteindelik, Anya, sal jy saam met my matriekafskei toe gaan. Romanties. Soos ek weet het sal wees. Ons hoef nie uit te gaan nie. Maar as dit natuurlik gebeur en ons trou eendag en kry 3 kindertjies en 'n labrador, 2 seentjies en 'n dogtertjie, dan het ek geen issue daarmee nie. By the pricking of my thumbs. My ma sê dis net 'n crush. Dat ek nie toelaat dat dit my so oorneem nie. Maar dit neem my nie oor nie, en Karel, hy's anders. Hy's net so slim en mooi en awesome en net so perfek. En as ek nie alles in my vermoë en hom vir myself te hê nie, as ek nie alles aan hom dedicate nie, dan is ek basies besig om die universe te disrespect. Dis is om die map na die kreer miljoene te kry, net te wees soos dis fine, whatever, ek gaan nie die map volg nie, ek gaan maar net dinge sy gang laat gaan en miskien dalk eendag kry ek die skat. Nee, dis nie soos dit nie, dis nie soos dit nie. Dis is om die map te kry en dit dan net weg te gooi. So ja, julle dink dalk dis vreemd dat ek hom een keer op sy motorfiets huis toe gevolg het om te kyk waar hy bly, dat ek sy rooster gebruik om hom oral raak te loop. Dat ek my voor op rekord sit, elke keer as ons praat, as dit voel asof die wêreld in mekaar val, dan maak sy stem my rustig. Ek's nie vreemd nie, ek volg net die map, okay? Ek doen dit alles in my vermoë om seker te maak hierdie wonderlike amazing ou is vir altyd myne. Ek bedoel dat hy saam met my matriekafskei toe sal gaan. Something wicked this way comes. In 'n minuut doen of whatever. Apparently, kan sy ook net doen wat sy flippin wil. Apparently kan sy Gareth, my Gareth, skomteloos triek om op haar verlief te raak. Jy
moet hulle soms sien wat dat die oefening dis om van naarde word. Wat dekselse oefenklere, wat net sowel as onderklere geklassificeer kan word. Soos 'n prostituut onder 'n lampel, moet hulle sien. Oeh, kyk my bene, dis so lank en kan oor hekke spring. Oeh, en kyk my lang arms, dis so maar en geter, want ek is heel dag in die son. En moet nie vergeet van my blonde hare, waar ek die heel tyd vat, want ek so obviously besig om te flirt. Ek voel sommer kots. Nie toevallig dat haar naam Monique Kots is nie. Dis net, hoekom sy? Wat is dit van haar? Hoekom is almal so obsessed met haar? Hoekom is sy hoofmeisie as ek weet ek kan 'n beter job doen? Sy is pathetisch. Sy kan nie eers die een speech kom sonder om te giggel nie. Mense soos sy. Hoekom moet ek altyd verloor teen mense soos sy? Nee. Ek het in die laerskool hokkie gespeel. Ek wonder of mens kan hekkies hardloop met 'n gebreekte knie. Even to think about what I've done. I can't stand to look at it again. All great Neptune's ocean washed this blood clean from my hand. Sy gaan nie meer so met Gareth hekkies hardloop nie. Stars, hide your fires. Let not light see my black and dark desires. Alles vir jou, Gareth. Misschien wil ek rooi vir my matriek afskeidrok hê.